Ja, die prediker is een kopkrapper. Hij past niet lekker in die gietvorms in nie. Hij is ongemakkelijk, uitdagend. Net wanneer je denkt uit de antwoord, dan het hij twee nieuwe vragen. Een tree voor en toe en twee tree terug. Maar toch is dit die Bijbelboek wat die Here in die Bijbel laat sit het vir ongemakkelijke tye. In tye wanneer makkelijke antwoorde nie vir moeilike vrae beskikbaar is nie. Partykeer weet een mens net nie, sê die prediker. Jy moet nie dink dat geloof die pad gelijk maak met teer, dat jy van nou af net groen weivelde slaan en dat jou beker net die hele tyd oorloop met jou idee van die goeie lewe nie. Dis prediker in volkleer, die man wat al die routes van die lewe aangedurf het, gelykpaaie, ongelykpaaie, wysheid, dwaasheid, rykdom, plezier, jy noem dit, hy het dit gejaag, en hy het tot die conclusie gekom, en hierdie lewe bevredig niks, behalwe toe ontdek hy God se stilpad. En een gouden draad vleg dier die prediker, dat God een percent het vir mense wat om dien. En daar die percent deel God uit van alle plekken, nie as jy op jou knieën is nie, oor die prediker is nie teen gebed nie, of as jy Bybel lees nie, nie, hy is ook nie daar teen nie. Maar wanneer jy die Here nooi, as die eregas en die gasheer by jou tafel, en jy jou brood met vreugde begin eet, ons het dit in prediker 2 en 3 gesien, ons het dit in prediker 5 gesien, en ons het gesien dat die prediker oor en oor sê, hier deel die Here vreugde en blijdskap uit. En dat het inderdaad moontlik is in hierdie harde wereld vir gelowige om vreugde te ken. Jy eet dit, jy beleef dit, jy nooi die Here en jy dien om in eenvoud. Ons sluit dan by prediker 8. Prediker 8 worstel weer van vooraf met die sin van die lewe. Die prediker weet dat as jy wysheid het, prediker 8 vers 5, dan gaan het jou een bykie help. Dit gaan jou help, sê hy, om nie in die moeilikheid te beland nie, en om minstens te weet wat reg is en dit te doen. Wyse mense weet en doen. Dwaase weet en doen nie, en later dan weet hulle nie meer nie. Elke ding weet die prediker het ook maar een routine. En sover jy saam met die normale routines van die lewe gaan, en nie die hele tyd klippe en allemaal sy pad gooi nie, gaan jy jou lewe goed lewe. Toch sê hy, hoe weet ons? Hoe weet ons wat lê vir ons voor? Vers 7, hy sê, jy het nie die mag om die wind te stuit nie. O ja, jy kan wind vang, het ons geleer. Maar wat help het jou? Die wind waai nog steeds uit jou hand uit as jy dit oopmaak. Jy kan nie jou sterfdag bepaal of beheer nie, vraai en prediker 8 vers 8, en in een oorlogstijd, in een coronatijd, spring niemand vry nie, dis hoe dit is, of jy nou goed is, of jy sleg is, of jy droog maak, en of jy opdroog, jy is maar deel partykeer van een grote realiteit. Ek lees hoe iemand in die afgelopen tyd ergens op Twitter sê, sy grootste verlies is sy verlies aan vryheid, en sy verlies aan keuses. Die prediker sal sê, deel moet dit. Dis hoe dit is, meneer, mevrou. Dis die lewe. Al wat jy oor keuses het. Wel, kom ons gaan kyk. Hy sê vers 9 van prediker 8. Hy het aan alles wat in hierdie wêreld gebeur, gaan aandag gee. Daar was nie iets nie of dit het om nuuskierig gemaak. Moeilikheid, voorspoed, rykdom, armoede, oulike mense, slegte mense. En hy het dit alles gaan kyk. En hy het gesien, vers 10, slegte mense word begrawe en verdwijn, en goeie mense word begrawe, hulle kom van die tempel af, en dan verdwijn dit, en dit kom tot niks. So hy is nie so baie ten gunste daarvan, dat ons vir onsself een nalatenskap bou nie, een legacy. Ek meen, en ek sê dit ook self, mense moet daarom so lewe, dat jy een goeie nalatenskap het, maar die prediker sê, woe, woe, en dat, hoekom lewe jy nou om daar iets na te laat? Sorteer net liewers jou lewe nou uit, want kyk rondom jou. Ouens wat sleg lewe, mense vergeet maar weer van hulle. Laasjaarse boewe is nou alweer vergeet, of het ons nou in Suid-Afrika een korttermyn gegee. Ek meen, die ouens wat 2 jaar terug ons temperatuur nie rooi gedruk het, is nie meer op die toneel nie. Maar nou is alweer nuwe ouens, so ons het nou alweer 'n bietjie vergeet.
En ons tal een bykie vergeet van al die oulike mense. So die prediker sê, kry liever sy lewe op een ander manier geleef. Hy sê maar hy weet daarom wel een ding oor die lewe. Hy sê ek weet nie baie nie, maar ek weet dan een ding. Prediker 8:12. Dit sal nie vir altyd goed gaan met goddeloses nie. Al word hulle nie onmiddellik gestraf nie. Hy sê, dit sal nie met hulle goed gaan nie. En sê hy, met regverdiges, wat die Here dien, sal het op een manier goed gaan. Nee, hy bedoel nie, hulle sal een vol bankrekening hê en hulle sal happily ever after leven nie. Maar God los ook nie sy mens nie. Op een of ander manier weet hy dit. Maar net daarna, net voor die ding, nou die prediker daarom op een goeie plek geland, dan draai hy weer om in vers 14. Dan sê hy, dit wat met goddeloos is gebeur, gebeur maar met regverdiges. Alles kom tot niks. Dan denk jy, gedorie waar, prediker, nou hier, nou daar. Hy sê nie, wacht, vers 15. Hy word gauw een consultant. Hy wil gauw ietsie aanbeveel by ons. As de ware sê hy, hoor hier so, terwyl die lewe nou so voor jou afspeel, soos op een televisieprogram, en jy sien goeie programme en jy sien slechte programme. Jy sien ouwens wat uitskiet en ouwens wat onderskiet. Ouwens wat staan en ouwens wat val. Hy sê, stop, kan ek gauw iets aanbeveel? Kan ek gauw iets aanbeveel? Advertentiebreek, nee, nieuwsflits. Kan ek gauw iets aanbeveel? Hoor nou, vers 15, een van die belangrikste verse in die prediker. Daar is niks beter. Daar is niks beter vir een mens in hierdie lewe nie, as dat hy eet en drink en vrolijk is, onder al sy geswoeg, wat God om in hierdie wereld gee. Lewe is hard, lewe is smart, lewe is optraande, en daar is niks beter nie. Dit is nou die hoeveelste keer dat hy dit sê, onthou jy, prediker 2, prediker 3, prediker 5, prediker 8, daar is niks beter nie, as dat hy eet en drink en vrolijk is, nie soos alkoholis nie, saam met die Here. Vers 16, so ek het my daarop toegelê, om achter te kom wat is wysheid, en om te begryp waarmee mense hulle so besig hou, sonder dat hulle dag of nacht tot rus kom. Vers 17 van Prediker 8, toe het ek al die werk van God begryp. Wow, dit moet die belangrikste vers in die Bybel wees vir alle teoloë, vir allemaal wat na God soek, vir allemaal wat na die sin van die lewe soek. Dis die ou groot Viktor Frankl wat gesê het, die grootste soektocht van alle mense is die soektocht na sin, meaning. Die prediker sê, die Bybel sê, die teoloë sê, elke preek sê amper, die grootste soektocht is die soektocht na God, sy soektocht na ons en ons na hom. En hoor wat sê hy, toe het ek al die werk van God begryp in een vers. Tjoe, dit moet jou breek, nou hier kom het, hou hard vas. Toe het ek al die werk van God begryp, dubbelpunt, die mens is nie in staat wat om in hierdie lewe gebeur te verstaan nie, hoe hy hom ook al inspan en soek, hy verstaan nie, al sê die wyse hy weet, hy kan nie verstaan nie. Hier is jy in die grootste contradictie as jy wil, toe het ek al God se werk verstaan. Dubbelpunt, jy kan nie die lewe verstaan nie. Jy verstaan God as jy nie die lewe verstaan nie. Het is kompleks, maar dis hoe dit is. Die prediker eet nie alles vir goedkoop soetkoek op nie. Hy bied nie kitsverklaringkies nie. Hy staan nie by elke sterfbed en sê, toe maar, jy sal later verstaan nie. Hy sê nie vir elke ou wat sy besigheid verloor en elke persoon wat haar inkomste verloor, toe maar, dit sal beter gaan. Alles sal uitwerk nie. This too shall pass nie. Hy sê, ne? Wie het vir jou gesê, jy moet die lewe verklaar? Wie het vir dominees en pastore en vir teoloë en vir professore die lisensie gegee om, hoe verklaar een mens dit departement te hê? Ek onthou die program op die radio. Dalk onthou jy dit ook. Hoe verklaar een mens dit? Prediker sê, moenie. Moenie God verklaar nie. Ons het dit gesê in hoofstuk 3. Moenie God verklaar nie. Jy kan nie. O, jy kan tendense sien. O, jy weet een paar dinge. Onthou jy prediker 4? Tel jou woorde in prediker 5. Wees vrolijk saam met die Here. Dit kan jy doen. Maar moenie een lukraak antwoord vir allemaal gereed heen nie. Moenie corona verklaar nie. Ek sien teoloog doen het.
Partij ouens sê dis God, ander ouens sê dis die duivel, partij ouens sê die inentingstof is nou weer die antichrist, en ander ouens sê, ek weet nie wat nie, hou op, predikers, hou net op. Jy het nie nodig om God te verklaar nie, jylle maak droog. Jy kan nie, die lewe is te kompleks. Want nou loop het in die stroom en dan draai jy weer die kant toe. Het ons nie geleer nie. Het ons nie geleer by al die ouens wat die wederkomstdatum voorspel het van die tweede eeuw af, dat hulle nog allemaal verkeerd was nie. Of allemaal wat die finale tekens van die tyd gehad het nie. Ek loop nou die dag weer het lomp eindtyd boeken raak, hier op my rak, waar die ouens sê, een ou bekende TV-prediker in Amerika, we are the terminal generation. En hy het het nou die aand weer gesê. En ek dink, weet jy wat, as jy die eerste ou was, sou ek geluister het. Maar Montanus het dit in die tweede eeuw gesê en hy was verkeerd. Konrad Schmid het dit gesê met die groot griep in die 1340s en hy was verkeerd. Sir Isaac Newton het openbaring probeer uitwerk en die wederkomst vasgemaak aan die datum. John Napier wat die logaritmes uitgewerk het, het die selle gedoen. Hy het gesê die Here kom 1688. Harold Camping wat daan 2005 en 2011 so opslag gemaak het, hy die wegraping en die wederkomst voorspel. El Lindsay het gesê, dit gaan Rusland wees in sy boeken, en toe het hulle gekom met wie weet hoeveel nieuwe theorieën, en hulle was allemaal tot op hede 100% verkeerd. So kom ons hou op om te spekuleer. Ons skuld nie die wêreld verklarings, vir corona, vir swaarkry, vir hongersnood nie. Ons skuld mense een verhouding met God. Ek is nie Godse advokaat wat om verdedig nie. Ek is nie Godse verklaarder wat om elke hoek en draai antwoorde gee nie. O, ek mag. In soverre God het in sy woord bekend maak, mag ek vertel van Jesus. Hy sê nie, jy hoef niks oor God te sê nie, hy is dan besig om ons te leer. Maar hy is daarteen dat mense hierdie doem kitsoplossings gee. Jy kan nie. En die ouens wat sê hulle weet, weet nie. Die beste wat jy oor God kan sê, is dat hy die God van liefde is, sê die Nieuwe Testament, dat daar 'n kruis is. Die beste wat jy kan sê, is dat niks ons van God kan skei nie, sê Paulus in Romeine 8 vers 37 tot 39. Paulus gee 'n relasie antwoord, 'n verhoudingsantwoord, nie 'n rationele kopantwoord nie. Al hierdie dinge van jy se later verstaan is rationeel, God is relationeel, ek hoop jy die verskil. Hy wil in 'n verhouding met ons wees. Hy wil saam met ons eet. Hy wil saam met ons kuier. Hy wil saam met ons loop. Jesus se beste woorde is nie, toe maar, julle sal later verstaan nie. Hy het dit nie eers gesê nie. Sy groot woorde is nie, toe maar, ek is in beheer nie. Hy het dit nooit gesê nie. Hy het gesê, ek is by julle. In die Ou Testament sê God dit ook, onthou jy? Hy is by Josef van Genesis 37 of nie. Toe maar, Josef, ek is in beheer nie. Josef, ek is by jou. Hy sê vir Gideon, ek is by jou. Hy sê vir Moses, ek is by jou. Hy sê vir Josua, sy oorneem Josua 1. Soos ek by Moses was, sal ek by jou wees. God is by mense, relasie. Dis wat die boer te weet. En dan Prediker 9. Jy vir my super gunsteling hoofstuk in die Bybel. Prediker, dis 'n moeilike hoofstuk, soos almal. Maar dis so mooi. Hoor wat doen die Prediker, hy sê, ek het nou alles gaan oordink. Ek het ter harte geneem, in my hart gaan bere en in my kop. En dan kom hy tot 'n baie erge konklusie. Dieselfde lot tref almal. Prediker 9:2. Die goeie mens, die reine, die onreine, die een wat offer en die een wat nie offer nie. Dus, as jy God dien om jou te beskerm, as jy dink geloof is 'n versekeringspolis teen kanker, misdaad, siekte, jawel, dan moet jy maar jou hart gee vir al die TV-predikers daar op die Amerikaanse kanale, wat beloof, claim your miracle, name it and claim it, en die voorspoed sou ons. Die predikers sê, die theologie werk net, totdat gemors hulle tref, dan val hulle lewe in mekaar. Selfde lot tref allemaal, hier is 'n harde lewe, sonde is 'n realiteit, sou die Nieuwe Testament wou sê, en die Ou Testament, dis wat het is. Soos het met die goeie gaan, so gaan het met die sondaar, sê Prediker 9:2. En dan sê hy dis elendig, 9 vers 3. So wat help geloof jou? As jy glo omdat jy dink God is soos die Hollywood God, wat die heel tyd jou behoeftes moet aanspreek, jy bid en hy gee, wants and needs,
Soos 'n noodhulp, Here, maak so, doen so, help my hier, gee daar. Dan sê hy, gaan jy diep teleurgesteld wees. Deel met dit. Die lewe is hard. Die lewe is onregverdig. Die ellende met alles wat in hierdie lewe gebeur, Prediker 9:3, is dat dieselfde lot almal tref. Maar, hou moed, 9:4. Solank jy onder die lewendes is, het jy hoop. 'N hond wat lewe is beter as 'n leeu wat doodgaan. Oeg, hierdie teks het my al weggeblaas. Eerder 'n lewende hond as 'n dooie leeu. Almal wil leeus wees. Jy kan maar gaan luister na enige gesprek tussen die manne of by mannekampe. Die manne wil macho wees. Alle sportspanne, ek meen net macho name, bulle, leeu, sharks, renosters, olifante. Geen sportspan dra name soos lammetjies, kleintjies, weerloses, kindertjies nie. Net terloops, dis Jesus se gunsteling name wat ek nou pas aangehaal het. Matteus 18, my ou kleintjies. Wie soos 'n kindjie word, Matteus 18 vers 1 tot 4. Wie vir jou kleintjies laat struikel, Matteus 18. My skape, luister na my stem, Johannes 10. My lammertjies wat Jesus op sy skouers dra. Nee, maar ons wil macho wees. Ons wil in beheer wees. Dis miskien hoekom ons al by Psalm 23 vers 1b jok. Ons sê die Here is my herder. Maar ons sê nie, ons kan nie agterna sê ek kom niks kort nie. Want skape kort 'n herder. Maar as ek 'n leeu is, kort ek niks. En daarom sê die prediker, luister, as jy nou goed wil lewe, hou op om 'n leeu te wil wees. Leeu sorg vir hulle self. Maar soos wat ek altyd sê, as ek oor hierdie teks preek of praat, leeus het nie name en persoonlikhede nie. Vra maar vir ouens as hulle in die wildtuin ry. Nou die dag toe iemand weer daar ry, na die tyd sê vir my, hulle het 'n klomp leeus gesien. Ek sê nou, wat is hulle name? En hy kyk my aan of ek nie lekker is nie. Ek sê, maar my hond het tog 'n naam. Dit is Toto en Penny, ons nuwe hond. En ons ander hondjie se name was Romeo en Juliet. Ons honde het name, leeus het nie name nie. Nog erger, alle leeus eindig op as trofee, sê ek altyd so teen die mure. Maar jy stap ons nou nie in 'n ou se huis in en dan sê vir jou daar is Snippie en daar is Wagter en jy maak nie van jou honde trofee nie. Honde het 'n lewe. Daarom sê die prediker, man, weet jy wat? Weet jy wat se probleem? Almal wil hierdie sterk macho en beheer ouens wees. Wees liewer 'n lewende hond as 'n dooie leeu. Wees liewer 'n lewende hond. Hondjies kan ten minste die krummels van die tafel af eet. Hy sê en dan kom hy met van die mooiste praktiese riglyne in die hele predikerboek oor hoe om sinvol te lewe. Prediker 9 vanaf vers 7. Nou jy as jy 'n goeie lewende hondjie wil wees, eet jou brood met vreugde. Onthou jy, dis die refrein. Eet jou brood met vreugde. Kan ek dit weer sê? En ekskuus as ek dit so baie keer herhaal in hierdie reeks. Maar moenie net aan die begin van jou gebed 'n vinnige gebedjie af sê net sodat jy dit kan afmerk. Jy weet, ons het daarom gebid nie. Die getuienis is nie dat jy 'n ete moet gebed begin nie. Die getuienis is dat die Here die eregas en die gasheer van elke ete is. Dat die Here wil bly nadat jy gebid het en dat hy genooi word om te bly en dat jy jou brood in sy teenwoordigheid met vreugde eet. Jy hoef nie 'n feesmaal te hê nie, jy maak dit 'n feesmaal. Brood is die plek waar die Here opdaag. Die prediker maak nie van gebed en van Bybelstudie en al daai dinge die groot geestelike norm nie. Dit is dit ook in die res van die Bybel, hoor my nie verkeerd nie. Maar hy maak nou 'n vyfde, ja, 'n sesde keer van jou brood met vreugde eet, die groot geestelike dissipline. En daarom oefen ek dit elke dag in. Daarom in voor corona tyd het ek probeer om ten minste 3 keer 'n week saam met mense koffie te drink. En nou sit ek maar digitale koffies op. Want die vreugde is om saam met mense in die Here se teenwoordigheid brood te breek. En ek onthou baie kere as ek oor see by die universiteit daar in Holland gewerk het en ek was alleen, dan het ek in die aande, want ek het dit by die vroeë kerk geleer, my tafeltjie reggesit en my stukkie kos geëet
en een tafel en een stoel daar gesit en ek het vir die Here gevra, Here, U is die God van die aarde en die hemel, mag ek U nooi, U die Almachtige, om vanavond die eregas bij mijn tafel te wees en sal U dit verstaan als ik hier die stoel hier sit, ek weet iets groter, maar dat het net een teken is dat ek U ontvang in my huisie, dat U bij mij is, dat ik niet alleen is nie. Jy is nooit alleen nie, nooit die Here. Breek brood in sy teenwoordigheid. Eet jou brood met vreugde. Wees blij. Oor elke skewe snykie brood. En drink jou wijn met een blij gemoed. Nee, nee, nie soos die alkoholis nie. So dit gaan oor kos in die teenwoordigheid van die Here. Dra, oor dan sê, God het lank al goed gekeer wat jy doen. God het lank al die prestasiemeting namens jou gedoen. Ek moet sê, ek het groot geword. Dit is maar my verkeerde verstaan, dit is maar Stefan, moet een verkeerde verstaan van die wet, maar elke zondag is die wet gelees in die kerk toe ek groot geword het. En ek het gedink in vandagse taal, dit is Godse prestasiemeting, en elke zondag het ek gedruip. Daar was nie een zondag dat ek gehoor het, mooi so goeie en getrouwe dienstnecht, jy was daarom een klein bietjie getrouw nie. Ek het elke zondag, sonder uitsondering, moes opstaan en sê, ach Heere, ek het hier alweer, nog een keer, vir die hoeveelste keer, die 52ste keer hierdie jaar, die hoeveelste maal, 100ste keer, van dat ek lewe in die steek gelaat. Ek bring skaamte oor u. En toe vind ek uit in die Nieuwe Testament, dis nie hoe die wet regtig funksioneer nie, dis nie wat Paulus met die wet bedoel het, soos wat ons die 10 gebooie gemesmerise het in die kerk nie. In elk geval moet ons niet die 10 gebooie gebruik om die Bijbel te lezen. Nie, ons moet als Nieuwe Testament Christene dier Christus die wet lees. Johannes 1 leer ons mos, dat Mooses die wet gebring het, maar Christus bring die waarheid in die lewe. Paulus praat daarom met reg in 1 Korintiërs 11 en in die Galasiërbrief van die wet van Christus. Christus het nou die 10 gebooie, hy is nou die nieuwe wet van die Here. Sy gees stel ons in staat, Romeine 8, om die wet te doen. Nou kan ons uiteindelijk aan die eise van die wet voldoen. Ons wat hier die gees gelei word, roep Paulus uit. Wat een vars nieuwe verstaan. Ek het het gemis. Maar ek het ook gemis dat Jesus die prestasiemeting klaar gedoen het. Christus het tussen God en my ingestap. God het goed gekeer, jou testament weer het. Lang al wat ek doen. Lang al. God het mij niet zo lief soos mijn jongste goede werk. Hij het mij in elk geval lief. Hij is niet zo kwaad voor mij soos mijn nietste zonde. Dan moet ik maar liever een ander soort Rooms-Katholieke, ou Rooms-Katholieke theologie aannemen. He loves me, he loves me not. Die soort theologie. Hij het lang al goed gekeerd. Dus sit aan bij jou tafel, geniet die Here, geniet jou koos, vier die lewe. Nog iets, dra altijd wit. Kleren. Hier sit ek met my pershempie. So hoekom is ek ongehoorsam? Ja, maar dit is beeldspraak. Dit bedoel dra altyd feestklere. Feestklere is baie belangrik. Jy sal onthou dat Jesus selfs twee moeilike gelykenisse vertel daar in die Matteus evangelie en oor mense wat nie die regte feestklere aan het nie. Matteus 22 en Matteus 25. Die regte klere is feestklere. Alle jode het twee stelle klere gehad. Jy gaan nie na een feest toe as jy nie jou wit klere aantrek nie. Dan bedank jy die uitnodiging voor die tyd. Want jy bring skaamte oor jou gasheer, sê Jesus, as jy nie feestklere aan het nie. Feestklere is wit, so as jy die feestklere aantrek, weet allemaal hoog hier sy partijkie op wat. Wie wat sê die prediker? Dra dit elke dag. Dra elke dag feestklere. Moet nie wacht vir die government om een vakantiedag uit te roep, of vir die kerk nie. Moet nie wacht vir zondag nie. Maak elke, verskoning elke dag, die dag van die Here. 2 Korintiërs 6, 2. Ons moes maar wacht vir zondag, en ek moet sê, het was nie al dag een feestdag vir my nie. Het was maar bietjie taf. Al wat ons gehoor het, is wat ons nie moet doen nie. Maar die Here sê, dra elke dag feestklere. Verklaar elke dag tot die dag van die Here. Jy kry lewe by die Here een dag op een slag. One day at a time. En die ou jode het geweet, as jy in die aand gaan slaap, is slaap in een sekere sin, soos jy dood. En as jy die volgende dag wakker word, dan sit aan God te danke. Maar jy weet nie. Maak elke dag tel. Moet nie dreig nie.
koop die tyd uit. Ons sê dit graag, carpe diem, gryp die dag. Maar doen het, hoe doen jy dit? Jy dra feestklere, jy verklaar een feestdag, en jy nooi mense na jou feest toe, en jy trek so aan, en jy leef so, en as jy ons vir vra, waar is die feest? Hoekom is jy so vrolijk? Dan sê jy, dis een feestdag, kom sit saam met my, ek het een stukkie extra brood, en kom ons maak een lekker feestie. Jy kan het nou ook doen in corona tyd. Skep een feest, nooi iemand vir een lekker gesprek, hier oor jou selfoon, op WhatsApp, of een Zoom koffiekie, of wat ook al, maar kuier, en kuier saam met die Here, en kuier die moedeloosheid uit jou leven uit, saam met die Here. Dra altyd wit klere. Mevrou, meneer, soos ek altyd sê, koop dan ook nou maar een ou feestkleerkie en trek het aan. Ek sê altyd, wat help het nou ons druk om Nelson Mandela sy oe op die 100 rand note, dat hy traan, en ons hele leven spaar ons op. Die ou bietjie geld wat ek opgespaar het, is ook maar dier jou coronavirus hier ingeslik, en ek sê vir myself, gaan dit nou my vreugde steel? Versorg jou hare met olie, sê die prediker. Gooi olie op jou hare. Nou ja, in die Bybelse tyd het jy olie op jou gaste gegooi, onthou jy? Lukas 7, ek probeer gou die tekst onthou, vers 36. Jesus verwyd Simon die Fariseer, jy het nie olie op my hare gegooi toe ek by jou kom kuier het nie, maar hierdie vrou, hier aan my voete, sy het my voete nat gehuil. Jy ken die tekst. In die Bybelse tyd het jy letterlik reukolie op jou gaste gegooi. Soos ek altyd sê, die rede is voor die hand liggend, is reukweerder. Ja, jy druk jou neus toe en jy sê, skat, ek ruik die gaste het aangekom. Hulle ruik sterker as die kos, dis Palestina. Die son is warm, die ouwe sweet. En nou, hier so hier is vast, jy gooi bykie olie op hulle hare, sê, nou ruik my gaste daarom lekker. En dan was jy gauw nog hulle voete ook. Rechtig, ek oordryf nie. Reukolie was om bykie jou gaste thuis te laat voel. En nou sê die prediker, draai dit om. Gooi dit eerst op jou, so dat sy gaste instap en sê hulle, sjoe, ons ruik die geur van vreugde, van verwelkoming. Paulus skryf vir die Korintiërs, in 2 Korintiërs 2, ons is die aroma. Mense moet die evangelie in ons ruik. Hulle moet Jesus ruik. So hoe ruik jy? Ruik jy moeilik en omgesikkeld en beswaard en dik lip lang gesig? Hou op, ruik beter. Hoe? Dra altyd wit klere. Gooi olie op jou hare. Geniet die lewe. Die lewe is hard. Maar jy maak die lewe werk. En dan vers 9, geniet die lewe met die vrou wat jy lief het. Die lewe wat tot niks kom nie. As jy getrouwd is, geniet dit. Geniet dit. Verklaar jou huwelik tot een feest. Jy hoef nie net een keer een jaar een huwelikse herdenking te hou. Jy hoef nie net elke klompie jare een van haar groot herdenking te hou, een silverbruil, of nie, vier jou huwelik elke dag. Dis hoe jy die lewe, sinvol lewe, jy vier jou huwelik. Ek sê aldag, daar is een muur rondom elke huwelik. Jy kies of het een tronkmuur is, en of het een kasteelmuur is. Jy kies of jy liefde toesluit in hierdie kasteel, en jy en jou man of vrou een huwelik het, in een veilige kasteel saam met die Here, en of het levenslange tronkstraf is, en jy in jou kop gedierig oor die mure klouter, en dink jy is tot levenslange tronkstraf gevonden is. Maak jou keuse, geniet jou huwelik, en as jy nie getrouwd is, nie geniet jou vriende en vriendskapsverhoudings, geniet jou familie. Maak die lewe werk, die lewe skuld jou niks, die lewe is hard, prediker 9, dit is nie regverdig nie, en jy sê, so wat, ek kies om die dag te gryp, carpe diem. Ek kies om sommer nou al te carpe manjana, om môre te gryp. Ek maak die lewe goed. Hierdie lewe kom tot niks nie, sê die prediker. En daarom vers 10 van prediker 9, doen met toewyding alles wat jy doen. Want jy van die dag as jy dood, die lewe is kort. Doen met toewyding. Eet met toewyding, nie, hy bedoel nie te veel nie, geniet die kos, geniet die lewe, geniet elke oomblik wat jy het, koop die tyd uit, haal die murg uit die bene uit, moet nie wacht vir ander nie, moet nie een dreigement wees nie,
soos wat ons al vir mekaar gesê het, jy wil toch nie begrawe word, en dan is daar een opskrifie bokant jou graf, hier lê 'n dreigement, hulle wou nog en toe is hulle dood, hulle was maar net beswaar, jy wil toch nie. En dan vertel die prediker verder in hoofstuk 9, van, het is nie altyd die vinnigstes wat wen nie, en nie die sterkstes wat wen nie, jy moet toch nou nie dink, die lewe gaan uitspeel soos die koerante vir jou sê, en die ekonome vir jou sê, hulle probeer ook maak, maar jy weet, die lewe is nie altyd regverdig nie, dinge gebeur soos het gebeur, maar kry vir jou een stukkie wysheid. Koop die tyd uit, jy hoef nie God te verklaar in die sin van een antwoord of hy elke krisis te hê nie, weet hy is een goeie God, weet hy is die God van Christus, prediker 8, en prediker 9, weet die lewe is onregverdig, maar so wat, dis nie een, nou is ek nie een slagoffer, nou sê ek, daar gaan ons allemaal nie, en nou is ek op moedverloorse vlakte, en ons sing levensstorme breek en woede elke sondag nie. Skies, het jy dit elke sondag sing, ek het amper. Maar hoe dit ook al sê, nou nooi ek die Here tot eregas. Elke stukkie brood is Godse brood. Elke dag is Godse dag. Ek dra feestklere, ek gooi olie oor my lewe uit. As ek geen rede het om te sing nie, dan gaan soek ek een rede. Al huil ek, dan lach ek. Al treur ek, dan treur ek nie soos hulle wat geen hoop het nie. Ek lewe vir die Here. Ja, die prediker is 'n ongesikkelde ou, maar hy geef my die regte grepe op God. Hy leer my God is die God van verhoudings. Hy is die God wat in die klein detail is. Hy is die God wat in vandag is. Nou toe, kom ek en jy gaan koop vandag uit. Mag ek saam met jou met gebed afsluit en vraag ons dat die Here ook hierdie Bybelreis diep in ons harte sal inbrand. Dankie Here dat U die God is van nou, die God van brood, die God van lewe. Dankie dat U saam met my een stukkie genade brood deel. Gee Here dat daar vandag reukolie oor my uitgegiet sal word. En gee Here dat ek vandag feestklere sal dra en my huwelik, my vriende, die lewe sal geniet. Al is dit swaar. Dankie dat ek dit kan vra in Jesus se naam. Amen. Vrede vir jou.